Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Lekker dat jy saam is. Ons praat oor die 6 S'e van om 'n besluit te neem, die decision S'e van die verskillende beginsels, praktiese beginsels van hoe om jou droom te laat waar word. En vandag se beginsel is 'n skrif wat ons al baie hanteer het, maar is iets van jy moet dit begin sien. Jy moet jou droom sien. Gaan nou daar praat. Handelinge 9:17, Paulus se storie. Ananias het toe vertrek en in daardie huis ingegaan. Hy het sy hande op Saul gesit en gesê: "Broer Saul, die Here het my gestuur, Jesus wat aan jou verskyn het op pad hierheen. Hy het my gestuur sodat jy weer kan sien en met die Heilige Gees vervul kan word." Onmiddellik het iets so skille van Paulus of Saulus se oë afgeval en hy kon weer sien. Hy het opgestaan en is gedoop. In die sportwêreld praat hulle van daai visualisering, né? Jy moet dit visualiseer, hoe skop jy die bal of hoe spring jy hoog of hoe hardloop jy hekkies. Jy moet visualiseer hoe jy goed doen. En ek dink dis dieselfde beginsel. Dit werk in die siege van die mens. As jy dieselfde ding sien, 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 dan wanneer jy in die aksie kom, weet jou liggaam, jou brein, jou spiere, alles wat om te doen. Jy het dit al gevisualiseer. Selfde is waar met jou drome. Jy moet sien hoe doen jy daai droom. My drome, Rebuild Africa, ek moet sien hoe gee ons kos uit. Ek moet sien hoe bou ons 'n skool. Ek moet sien hoe bou ons 'n hospitaal. Ek moet sien die klinieke, die versorging. Ek moet sien die beskerming en werkscreation en al die ek moet dit begin sien, ek moet dit begin sê, ek moet dit skryf. Dis al die S'e. Ons kan nie net dan nou praat daaroor hè. Iewers moet ons dit begin doen. En deel van die doen is jy sien dit in jou verbeelding. En dan die mooi beloftes, né? Paulus, die Heilige Gees help hom om te sien. Eerste ding wat hy doen is, hy het hom gaan laat doop. Ek wonder of hy dit gevisualiseer het. Voor toe hy nog blind en in die 3 dae was, die eerste ding, as ek weer kan sien, gaan ek my laat doop. Die eerste ding, ek wil Jesus volg deur die doopwater. Hy het dit eers gesien, skil het van sy oë afgeval, toe sien hy dit in die gees en toe gaan doen hy dit. Wat sien jy? Wat droom jy? Wat is in jou wêreld? Wat is die volgende stap om jou drome waar te maak? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat skille nou van ons oë afval. En ons begin sien drome, planne, prentjies van wat U wil doen met ons lewens, Here. En party van ons sien is scary. Party van ons sien is groot. Party van ons sien is onmoontlik, Here. Maar laat die skille afval. Laat die Heilige Gees vir ons drome en visioene gee. En dan mag ons dit in ons verbeelding oor en oor sien, oefen, sien en sien en dit begin doen. Dankie daarvoor. U inspireer ons. U maak ons oë oop, geestelik oop. U maak die oë van ons hart oop, Here, om te sien wat U sien. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.